Welkom bij Huisgenootse Toetskombuis. Vandaag ga ik vir julle wys hoe makkelijk dit is om een groentetaart met een brooskoosdeeg te maken. Ons gaan brooskoosdeeg sommer in die voedselverwerker maak. 1,5 kopie meel. Bietjie sout. En dan voeg jy 125 gram ijskoue boterblokjes bij. Nou, pols jy dit. Draag jou deeg soos amper fijn krummels lyk. Nou meng jy 1 eier geel, so 20 ml ijswater en so 5 ml suurlemoensap saam. En dit gooi jy nou deur die tuit by terwyl jy dan nou aanhou met klits. Al jy dit uit. Spinkel weer 'n bietjie meel oor die oppervlak. Haal dan nou jou deeg uit. Dit vir jou deeg dan nou net liggies in 'n bol. En nou verkoel jy hom eers, so vir 15 minute, voordat ons hom dan verder gaan uitrol. Rol die verkoelde deeg nou uit in 'n rolletjie op jou plank. Trek tot so dik. Nou sny jy dit in skyfies. So 1 cm dik. Pak dit nou in die bakplaat. Nou begin druk jy die deeg net vas. Snij die kantjies net netjies. Druk jou kool so bietjie. Nou vir die vulsel smeer ons so bietjie songedroogde tomatiepeste oor die kool. Dan rangskik ons bietjie groenteboel op. Soetrusie, rooi en groen en dan ook 'n bietjie rooi uie. Paar tomaties, kan bietjie salami bysit, 3 tot 4 velletjies, feta kaas of bocconcini. Sit die taart in die oond vir so wat 15 minute totdat die kors gaar is by 190 grade.